Vriende, baie welkom vanoggend by ons oggendoordenkings vanuit die woord digitaal. Ons loof en prys die Here vir 'n nuwe dag, vir sy goedheid, liefde en genade wat hy oorvloediglik in ons lewe uitstort elke dag. Ons loof die Here ook dat hy met ons bemoeienis maak en ons ook deur sy woord wil leer. Dankie dat jy vanmôre by ons inskakel. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre uit die woord van die Here, Romeine 12, vers 1 tot 2. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesentlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Liewe vriende, as ek en jy in die lig van God wil lewe, dan moet ons lewens aan God toegewy wees. Ons moet onsself aan God gee as 'n lewende en 'n heilige offer, wat vir God aanneemlik is. 'n Offer is iets wat opgeoffer moet word, wat aan iemand toegewy word. Dit vra van ons moeite, dit vra van ons inspanning, maar dit vra van ons ook 'n bereidheid om iets spesiaals te kan doen. As ek en jy kind van die Here wil wees, dan moet ons dit met oorgawe doen. Ons kan nie kind van die Here wil wees, maar niks wil opoffer of niks wil doen nie. Dit gaan nie net oor geloof in ons lewe nie, maar dit gaan ook oor die praktiese uitvoering daarvan. Jakobus skryf in sy brief in Jakobus 2, geloof is glo en doen. Dit vra van ons 'n keuse om alles in die stryd te werp, om vir God te lewe en sy koninkryk op te bou. Ons sien hoe Paulus aan die gemeente van Rome skryf hier in hoofstuk 12, dat hulle self moet gee as 'n lewende en heilige offers vir die Here. Want, sê hy, dit is die wesentlike van julle godsdiens wat julle moet beoefen. Ons moet toelaat dat God ons denke vernuwe en verander. En die oomblik wanneer dit gebeur, dan straal God se lig in ons lewe in. Dan vernuwe dit ons lewens, dit vernuwe ons harte, dit vernuwe ons gesindheid en dit vernuwe ons hele wese. Dan is dit nie meer moeite om kind van die Here te wees nie, maar dis 'n voorreg. Dan wil ek alles aan die Here kom toewy. Ek wil vir hom lewe. Ek wil goeie werke doen. Ek wil gehoorsaam wees. Ons sal, wanneer ons vir God lewe en ons denke vernuwe is, elke dag ons lewe aan hom wil toevertrou. Dan is ons besig om die wil van God uit te voer en dit sal vir God goed en aanneemlik wees. Hoe lyk dit in jou lewe? Is jy besig met 'n nuwe lewe in Christus? 'n Lewe wat uitstraal van die lig van God. Die Here wil dit graag in jou lewe doen. En hy vra dat jy vandag jou lewe aan hom sal toewy. Paulus doen 'n beroep op alle Christene om hulle lewens aan God te gee as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Kom ons doen dit ook vandag met oorgawe en ons hou ons oog op Christus gerig, die volëinder van ons geloof. Kom ons bid saam. Dierbare Here, ons loof en prys u groote naam vanmôre in hierdie dag. Omdat u 'n God is wat uit genade u seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe gestuur het vir sondaar mense. Baie dankie Here dat u ons nuwe skepsels kom maak het. Dat ons in 'n nuwe lewe kan staan en dat die lig van Christus uit ons harte uitstraal. Help ons om ons lewens aan u toe te wy en om lewende heilige offers vir die Here te wees. Baie dankie vir alles wat u vir ons doen, Here, dat u vir ons omgee en vir ons lief is
en dat U ten goeie oor ons lewe beskik. Wil U ons denke vernuwe, sodat ons kan onderskei wat die wil van God is in ons lewe en wat vir God goed en aanneemlik is en volmaak is. Vergewe genadiglik al ons vermenigvuldige sonde en oorspoel ons vandag ook met U liefde. In Jesus vra ons dit. Amen. Vriende, baie dankie, mag jy 'n mooi dag hê.